10 tot 16 Mei aan sy se eervolle vermelding gedig. Ek is verlief op Afrikaans, geskryf deur Andries Fourie. Vanaand is ek verlief op jou en môre gaan ons trou. Voor ek die slaap gaan binnenooi, gaan ek 'n buitetafel dek. En dit met 'n rooi lap van saffraan, een uit die Kaapse stormmooi, wat met geplooide hoeke strek in 'n prentjie lus ontplooid. Ek gaan 'n raampie maak van blou klokkies met malvas ingevleg, viooltjies en petunias, lavendel en jasmyn in my twee hande vat en mildelik daaroor strooi. En dan gaan ek kapokbos met kasterblomme vleg en in 'n koepel daaroor hang, en met woorde van fluweel en sinne van satijn gaan ek vir jou gedigte skryf en opnuut na jou verlang. Want ek is mos verlief op jou en môre gaan ons trou. En as die maan die grond verlaat soos 'n goudgeel ligballon, val sy skifsel soos die sterre, soos skreefies uit die son, en strooi oor my die woorde wat môre by die feesmaal uit my liefdesmond gaan kom. Vergeet tog nooit my liefde nie. Onthou, môre gaan ons trou. Ja, as die son se asem deur die wasemwolke blaas, dan het die uurglas omgeval, het ons gelofte tyd geblom waar ons weer suiwer klinkers smee in 'n magiese verbond waar goedheid en geduld ons sal vashou op die grond. Want die liefde het ons een gemaak en ons is mos nou getroud. Uit die bastion se bresse sal ons nuwe woorde haal hier in die midde van ons stories. Of ons wen en of ons faal, staan ons eerbied vir mekaar in die boeksels van 'n taal. Ek sal jou altyd vashou, van soggens vroeg tot saans. Ek is net die mond en jy is Afrikaans.